Goeiedag vriende, weer eens een my voorreg en geleentheid saam rondom die woord van die Here. My maand het nou begin en kom ons vertrou die Here dat in hierdie my maand sal die Here groot en wonderlike dinge doen. Hier by ons gaan dit redelik beter en dan red die Here siele en hy seën en dit is maar wat my blymoedig maak as God werk. Dan kan ek al die ander probleme hanteer en so 'n bietjie verdraagsaam wees. Maar baie dankie vir die gebede. Weet verseker van hierdie kant af was daar vir laasnag weer baie vir elkeen van u gebid oor sterkte en God met u. Kom ons bid dit saam. Hemelvader, baie dankie dat ons mekaar kan bemoedig en versterk. Dankie dat u ons wil sterker maak, vir ons moed wil gee vir die lewe. Dit gaan maar glad nie lekker nie. As weet van ons maats kry baie swaar, Here, onderneem vir elkeen, seën vir elkeen en gee net vir u elkeen so 'n drukkie, so 'n bietjie warmte, Here. Net so 'n bietjie ademing dat dit so 'n bietjie makliker kan gaan. Asseblief, Here, seën elkeen in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou vriende, ek het nou gedink oor die boek Job. Jy moet hom nou regtig mooi verstaan, anders kan jy so 'n bietjie verward raak. Hier's nou 3 vriende wat vir Job probeer reghelp. Elkeen van hulle het hulle eie sienswyse, hulle raad. In die mooi gesien, hulle probeer hulle bes om arme ou Job op te bou, moed te gee en hom weer op die pad te kry om aan te gaan. Maar wat hulle nie weet nie en wat Job nie weet nie, agter alles sit God. God het klaar dit toegelaat. God het klaar die uitkoms, maar hulle weet dit nie. Nou, u sien, so gaan dit baie keer met ons ook. Ons redeneer en ons praat, ons beplan. Moet net nie God buite rekening laat nie, want God het klaar 'n plan, God het klaar 'n idee, hoe dat hy dinge gaan uitwerk vir jou en vir my, en nou klink dit net vir ons bietjie verwarrend, maar hierdie boek is interessant, as jy die 3, vriende, ek ken julle name onthou nie, maar as hulle 3 nou elkeen praat, dan antwoord Job, dan antwoord hulle weer, heel lekker interessant man, ou kry eintlik amper so 'n bietjie lag, né? Nou net so 'n bietjie terug na hoofstuk 7 toe. In hoofstuk 7 vers 18, wat is die mens dat jy hom elke môre soek? Nou wanneer ek huisbesoek doen, dan groet jy die mense, hoe gaan dit? Hoe gaan dit met die kinders? Hoe gaan dit met die werk? En hoe gaan met die kinders op skool? Hoe gaan met die hondjie en die katjie? Jy weet, nou wanneer Jesus ons besoek, stel hy ook belang in ons. Hoekom besoek hy ons? Hy wil weet, hoe gaan dit met jou? Jy kan jou probleme met hom bespreek. Jy kan vir hom sê hoe jy voel. Is dit nie lekker om so God te aanbid wat jou besoek? En jy moet net op kaarte met hom speel. Hoef niks weg te steek nie. Sê vir hom hoe jy voel. Sê jy voel nie lekker nie. Sê jy verstaan nie alles lekker nie. So dit is nou hoofstuk 7 vers 17 en 18. Maar nou kom ons by hoofstuk 8. Nou luister die opskrif daar. As Job God smeek en as hy waarlik onskuldig is, sal alles weer regkom. Nou wil ek met hierdie gedagtetjie onthou, alles sal weer regkom. Job weet dit nie. Sy 3 vriende weet ook nie. Maar hoofstuk 42 vers 6 staan daar geskrywe. En Job se einde was meer geseënd as sy begin. Nou redeneer hulle nog. En een van hulle gee die raad. Man, as jy voor die Here buig, alles sal weer regkom. En dit is my gebed vir ons in hierdie lockdown tyd. Alles sal weer regkom. Alhoewel ou miskien wil aanvaar, dinge sal nie 100% dieselfde wees nie, maar God kan jou werk herstel. Hy kan jou gesondheid herstel, want dit is God se werk. Kom ons gaan nou net daarby kom. Nou kom ons by vers 5 van Job 8. As jy nou God soek en die Almagtige om genade smeek. Onthou, hulle gee nou raad, né? Nou hier kom die raad. As jy nou God soek en die Almagtige om genade smeek. 2 dinge. Jy soek God, die Almagtige, luister mooi, en genade. Ek en jy moet maar leer om kinderlik God te soek. Hy sê, kruip nie weg nie, is net soek hom in al jou behoeftes en al jou probleme. Moenie moedeloos raak nie. Kom na hom toe en smeek vir hom by hom genade. Nou gaan hy verder in vers 6. As jy rein en opreg is, ja, dan sal hy oor jou opwaak en jou woning herstel. Daar kom die gedagte. As jy hom soek
en die Almagtige om genade smeek, sal hy jou woning herstel ooreenkomstig jou geregtigheid, dit wat jy verdien. Jy kom vra, God gaan jou gee. So, maar onthou, God gee nie altyd vir ons alles wat ons vra nie, maar wat ons nodig het. En hy gee dit nie altyd op die tyd wat ons dit verwag nie, maar wanneer hy dink dit nodig is, né? Nou gaan hy verder in vers 7. Dan sal jou begin gering wees, maar jou einde baie groot. As jy die Here soek, die Almagtige, om genade smeek, sal hy jou woning herstel. Vers 8. Want doen tog navraag by die vorige geslag en gee ag op wat hulle vaders nagespeur het. Wat vers 8 vir my sê is, ek moet bietjie terugblaai in die geskiedenis, die gister en die eergisters. Kyk hoe het God gewerk. Gaan maar in die Ou Testament, blaai dan in die Bybel, gaan vra vir oupa en ouma, gaan vra vir my, hoe het God nie in ons ander tye vir ons wonderbaarlik gehelp nie. Jy sien, die geskiedenis kan jou hoop gee, die geskiedenis kan jou moed gee, want as jy sien, eenvoudige mense het God aangeroep en God het wonders gedoen. Nou kom ons by vers 13. So gaan dit met almal wat God vergeet, en so vergaan die verwagting van die goddelose. Onthou, hulle gee nou vir Job raad, en een van hulle sê, onthou net, dit gaan met almal so wat God vergeet. En luister, dan is daar nie verwagting nie. So vriende, wat hierdie skrywer vir ons sê is, soek God. Want solank jy God soek, is daar vir jou hoop. Maar as jy God vergeet, nou baie keer gebeur dit, wanneer jy in die krisis is, dan sien jy net die golwe, jy sien net die winde, jy sien net die duiwel en alles. Maar raak net 'n bietjie stil. Kyk verby hierdie goed en sien dat God is nog op die troon. Ons sing 'n koortjie by ons in die kerk. Remember, God is still on the throne. Weet jy, en dit vergeet ons partykeers. So, ons vergeet nie regtig van God nie. Maar partykeers, jy wat misluk het, jy vergeet van sy liefde. Hy vergewe, hy het jou die verlede vergewe, hy het baie ander mense vergewe, hy het Dawid vergewe wat 'n groot sonde gedoen het. Nie dat ons sonde goedkeur nie, maar nou vergeet jy dat God is liefdevol. Jy vergeet God se vermoë om jou te help. Nou steun jy op jou eie krag. Jy trap die fiets en jy wil, maar die opdrand is styl man. Die opdrand, jy kan nie, jou fietsie wil nie loop nie. Is moeilik, die wind is teen jou. Onthou net, God is daar om jou te help stoot. Klim af, stoot die fiets en vat dit lekker kalm en jy gaan die bult uitkom deur God se genade. So baie keer vergeet ons God se omgee vir ons. Ons vergeet die krag en die vermoë wat God het. Net so 'n bietjie kalm raak. Hy sê, so gaan dit met almal wat God vergeet en so vergaan die verwagting. Jy sien vriende, as 'n mens daai punt bereik het wat jy nie meer hoop het nie, dan voel ek jammer vir jou. So, wat leer ons mekaar in die skool van Jesus? Bly naby die bron. God is die bron van hoop. Jesus is die bron van genade en die Heilige Gees is die bron van krag. So bly naby die bron. God is die bron in sy heelal, wat al die oplossings, al die antwoorde het. Jy weet, ek bou nou graag puzzles, né? Nou het ek eendag 'n puzzle hier, maar hy's moeilik man. Jy krap kop met hom. Ek swaai die puzzle om, nou sien ek hier agter is mooi ABC. As jy al die A's onder mekaar sit, al die B's, al die C's, dan kry jy die puzzle maklik. Ek sit hier voor en ek kan nie die wolke en die see en die branders by mekaar uitbring nie. Dit lyk net vir my of hierdie puzzle nooit gaan klaarkom nie. Altyd agterop is die ding mooi uitgeteken en jy sit hom net so aan mekaar en daar wen ek. Nou soos die lewenspuzzle ook, die blokkies raaisel van die lewe. Baie dinge verstaan ek en jy nie so mooi nie, maar God weet klaar alles en moet net nie van God vergeet nie, want God kan jou help en God kan jou seën. So lees nou maar die boek Job as jy wil, soos ek nou die dag gesê het, party van die maats het my nou vooruit gegaan, want dit is so interessant, maar dit is interessant as jy net onthou, Job is die ou wat nou sukkel, Job is nou in die storm, en nou probeer 3 vriende om reg help, maar hulle almal vergeet van God, en niemand probeer dit onder die aandag bring. Hoorie, kom ons hou net God in die rekening. God kan dit doen. God kan die storms laat verbygaan. En dis maar die boodskap vandag vir my maand. My maand,
moenie van God vergeet nie. Hy gaan vir ons reën stuur. Ek weet dit is bietjie twyfelagtig, ons raak so bietjie bekommerd, maar kom ons vertrou die Here vir elkeen van die se probleme. As jy wil, ek weet nie, is jammer, ons kan nou nie mekaar briefies stuur nie, maar as jy die vrymoedigheid het, my vrou sal altyd die selfoon antwoord, stuur maar 'n versoek en sê, bid vir Piet, bid vir Koos, en ons doen dit, baie mense doen dit, en ek vra ander om ook te bid, ons bespreek nie mekaar se probleme nie, ons sê net, bid vir daai ene, en dan word daar vir jou intensief gebid. Baie dankie hoor, lekker om met hierdie gesels, en ag man, partykeer is dit lekker om mens te wees, hoor, is nie altyd so lelik en soos ons dink nie, maar sterkte vir die Hemelvader, seën elkeen van my maats, onderneem vir hulle, laat hulle in hierdie studie van Job, die lig sien, net nie van God vergeet nie, net nie van u geduld, u lankmoedigheid, u omgee vir ons, u besondere liefde, en dan u vermoë, om op 'n wonderlike manier uitkoms te gee, soos u in die verlede gedoen het. Seën elkeen in Jesus se naam. Amen. Sterkte vir jou hoor.